En action. Hey, hey, hey. Jy gee jouself weg, kom. Right, hier is die dankie vir almal wat na die Archers Edge Club Shoot toe gekom het, die jaareindfunksie. Ek is Sean, hierdie is Reg, as jy dit nie weet nie. Ons het nie geskiet nie, want ons arm beseer, ribbes af, allerlei goedjies. Maar net gou-gou vir julle die feedback gee. Ons het almal se punte en goeders ingekry. Daar is dit mooi gecollate. Kobus het vir ons gecheck en gesien dat alles reg is. Hy is nie van Price Waterhouse Coopers nie, hy Nee, is daarom was nee, hy was nooit nie. Ja. So hier is al die pryse. So ek gaan begin. Die eerste enetjie wat ek gaan gee is Stop gou-gou. Ek kan nie dink ons iemand wat vinniger as ek kan praat nie. Sean, jy doen goed. Gewoonlik praat hy nie so vinnig. Ek is nie ou wat so vinnig praat, maar dankie vir almal. Ons het nie geadverteer dat daar pryse is nie, maar Sean het met die oulike Randellas vorendag gekom. Kry hom daarso. En ons het besluit dit is Archers Edge. Dis nie Monopoly geld nie, dis meer werd as Monopoly geld. Jy kan dit actually in Archers Edge in Suid-Afrika gebruik. En so daar was nie klasse gewees nie. Ons het net almal saam en daar was nie regtig streng reëls nie, maar daar's wenners en deelnemers en almal is wenners, maar daar's 'n paar spesiale wenners. Dat So dit loop soos, wenners. ja, wennerers. Hier loop dit. Hier sit nou. Gaan okay. Sean man. Nou, okay. So die eerste een wat ek wil uitgooi is ons het een gehad waar jy moes estimate arrow weight. So jy het drie pyle gehad en dan moes jy hulle met die hand voel en sien wat is jou gewig en die persoon Soos 55 kg en 80 kg. Ja, in elk geval. So die persoon wat die beste gedoen het, was uit met 32 grein in die totaal gewees. En dit was Matthew Collins. Okay, Matthew, jou legend. Matthew is van Cradock af. Hy het onlangs begin boogskiet en daar wen hy 'n paar Randellas. Ja, 250 van hulle. 250 Randellas. Maar jy moet dit binne 24 uur spandeer by Archers Edge. Okay. So, dan is die volgende een is die tennisballe wat ons geskiet het. Jy moes dit is hit and miss. Jy moes die tennisbal skiet. Hy moes deur die tennisbal gaan as hy hom net wegbounce. Daar het 'n paar ouens pyle gebreek en interessante goed soos adventure. Het jy dit op video? Ja. Hey, great. Julle gaan nou sien. Ons gaan hierdie moet slow down. So, die wenners is op daai een, Axel Zuur. Daar is hy. Axel het begin boogskiet toe hy so lank soos sy pyle is soos nou en nou is hy so lank. Axel het daar gewen. In die tweede plek is dit die ene, ons eie Waterkloof legend Marco Jansen van Rensburg. En die derde plek die bekende Ghost Archery Paul Snyman, the Daar is man, the hy. legend. Okay, dan die een wat almal oor gekla het, maar almal geskiet het en niemand actually teruggestaan het voor nie. Dis 'n 101 yard long shot na die hoek van die teiken, van die range af. En daardie kleinste Wat is ouetjie range weer, Afrikaans? ja, skietbaan, en daardie kleinste ouetjie weer almal geboelie. Die kleinste ouetjie wat nou die grootste ouetjie is, Axel Zuur, eerste plek, tweede plek. Ek het gesê hy gaan die mense kom boelie. Ou Leon Venter, hy's 'n ninja, hy boelie altyd almal in die kompetisies. Hy daag so stil stil en beskeie op en dan wen hy. Well done, Leon. En in die derde plek, Jaco Maree, die legend van Valwater. Okay. Ongelukkig, dis net Axel wat prysgeld gewen het op hierdie een. Maar julle was so naby op die ander twee gewees. Ek dog ek gaan julle gooi, want julle is so in daai sirkel gewees. Dan die groot kompetisie, en dis ons klubkompetisie. Dit is bietjie van 'n, ons sou gesien het presies hoe werk hierdie kompetisie om dit dalk 'n langtermyn liga te maak vir maand tot maand tot maand shoot en te sien hoe dit werk. En dis die 6 teiken skiet wat julle geskiet het. Die feedback op dit was amazing geweest. Ek love it. Baie dankie vir al die idees en goed wat julle van my teruggegee het op dit. Ons wenners daar in die derde plek was Is Russell Man, sê jy maar die van. Russell, well done, buddy. Ja, Russell M. Man, ja. Thanks for the hustle. And in the second place, his teammate, the Englishman himself, Hilton English. Well done, Hilton, jou legend. En dan In die derde plek, die boelie van Waterkloof. Plek. Ag, ek bedoel in die eerste plek. Derde gelees, maar eerste plek. Die boelie van Waterkloof, die wenner van die money shoot voor hierdie jaar, die eyster van eysters, die man, die legend, die jong seun, Marco Jansen van Rensburg. Well done, ou. 250 18 X's. Well done. Ja, hy wen net geld. Hy is Net geld se geld weer. baas. Ja, Kersfees Dankie gaan vir lekker almal, wees. Sean, dankie vir jou. Dankie Jy het vir jou. hierdie gedoen. Yes, Nee, dankie ekstra vir jou. haag. Dankie vir jou. Sean het alles gedoen en gereël en Lizaan het hom gehelp. En dankie vir julle. Dankie dat ons hierdie goeders kan doen. Dis 'n voorreg. Dis vir ons lekker. Ons doen hierdie want ons hou daarvan. Ons doen dit nie net vir 'n werk nie. Ons hou daarvan. En dis lekker dat julle dit saam met ons doen. Sien julle by die volgende shoot. Volgende een.